Goedemorgen, geliefdes. Jullie kerk is lekker volvolgend. Wow. Baie welkom, baie welkom. Gisteraand 8:00 het ons 'n Zoom bijeenkomst gehad, 'n memorial vir my liewe sussie Letty wat oorlede is laas week. En het was so lekker gewees om familie en vriende te sien van Californië tot Nieu-Zeeland tot Suid-Korea. En dit het my net weer eens laat besef dat family is precious. This is family. This is family. Ek bid speciaal dat die liewe Heer met julle sal wees en dat hierdie uitreiking van julle so in die pragtige ding van julle. Ja. But make sure that the family is healthy. The family is healthy. Ja. Dan sal dit alles pragtig gaan. En dat ons basis is in Jesus Christus, nee. Soos ons eerste sangdienst lied vanoggend. Rian en Zander, baie dankie julle, en Rudy, baie dankie. Het is allemaal gaan lekker saam sing. Esther, jy is nou af vandag. Behalve as jy wil kom saam speel. Ons sal kyk hoe dit gaan, hoor. Ons het begeleiding hier so. En ons sal kyk hoe gaan het ons begin met ons eerste wonderlijke loflied. Godsalig, hy wat steen op Jesus. En ek dink ons doen die eerste en die laaste strofe saam. En dan, ja, ok, goed, kom ons kyk. Dat ek hier die orkest aan die gang krijg so. Dan sy sit so maar net so in sy. Straat in Capital Park in Pretoria. En ek sal nooit die volgende loflied so nommer vergeet nie. Wat een vriend het ons in Jesus? 271. En kyk nou net, wat ons smart en so, wat een voorreg om die Vader alles in sy naam te vra. Weet, Jesus sê vir ons, kom, laat ons die saak uitmaak. Come, let us reason together. That's what God says. So, ons moet nie dink, ons kan maar net in ons eie gedagtes rondmaal en dwaal. Ons gaan regtig waar met ons liewe Heer alles bespreek in ons lewens. Die goed en die sleg, die uitdagings, die alles. Ons in Jesus.
geliefde vriende, welke vriend het ons in Jesus? En geliefdes, wanneer ons dit nou besef het, die welke vriend het ons in Jesus, kan ons maar sê, o Jehovah, gaan nie voor my. Dankie Peer. Het gaan eintlik oor hierdie
There are millions in this world who are seeing me.
Let me hold.